As jy studeer vir wat ook al, nee, en jy wil seker maak die instansie waar jy studeer is wettig en dat hulle nie jou geld steel nie, of dat nie 'n privaat skool is nie geregistreer is nie, of dat dit nie 'n skills development center is wat 'n fly by night is nie, dan doen jy vandag die volgende. Wat jy doen is jy vra vir hulle wat is hulle SAQA registrasienommer? Dit is SAQA. En dan ga je naar Google toe en je vat die nummer wat hulle vir jou gegee het. En dit is gewoonlik die unit standard, nee. Dan sê jy vir hulle wat is die unit standard, sy nummer, sy ID nummer. En dan tik jy in SAQA, okay? En dan gaan hulle vir jou sê, okay, right. Nou kan jy enter druk. Ons gaan dit nou search. En dan kom hierdie op, nee. Dit is die conduct outcomes based assessment. Dit is die kursus waarmee ek nou besig is, okay? So hierdie is die unit standard ID, ok? Dan gaan jy daar in en dan sluit vir jou alles gee wat hulle voorstel is om met jou te doen. Maar ek gaan nie die unit standard vandag om te julle bespreek nie, maar wat ek wel gaan doen, is ek gaan vir jou wys hoe om te kyk wie allemaal geregistreerd is en of jou die plek waar jy is wel geregistreerd is om het kan aanbied. Nou heel onder, nee, kry jy 'n providers currently accredited to offer this unit standard in Suid-Afrika. Dan kry jy een en nou, die vroukie by wie ons studeer, is my way to training. So ons gaan kyk onder M, en daar is MW, so moet die onder wees, iewers daar. Oh, ek moes nou rondsoek, maar daar sou sy. So daar is my way to training, oopsie. Daar is my way to training. So nou weet jy, sy is geregistreerd, sy is veilig, en jy kan by haar gaan leer. Okay, so tans doen ek by my way to training my assessor kursus en my moderator kursus. Vandag is my laaste dag van my moderator kursus, en ek wil vandag vir jou sê, in my hele lewe, nie eers in die skool, het ek onderwyseres gehad, wat so oplettend is, soos hierdie vrou nie. Haar naam is Woyo, en sy is die gawe vir onderwys. So as jy jou skills development moet doen, jou skills development center moet oopmaak, of jy het net 'n assessor en 'n moderator kursus nodig om te leer, skakel vir my te training, sy is amazing, sy gaan jou kan help. Maar verder is dit, moet nooit 'n kursus doen by iemand wat nie geregistreerd is nie. So wat ons nou op die stadium doen, Shalom, as jy Shalom gaan kyk by SAQA, gaan jy ons nie vind nie, want ons is nou besig om met die registrasieproses. Maar vandag, oor 3 maande, met ander woorde, in einde, kom ons sê, van einde van, ek glo in Junie maand, kom ons sê, maak het eerder in Junie maand, dan sal ons daar gelys wees. Die rede hoekom het so lang vat, is omdat jy al die stappe moet deurgaan. Dis nie makkelijk om, jy kan, dis nie 'n fly-by-night operation sit dan nie. So, om by hulle geregistreer te kom, moet jy baie stappe volg. En, dit is meer as net sit dan. Jy moet ook by die QCTO registreer, en dan moet jy by SAQA registreer. En om by al die plekke registrasie te kry, vat tyd en geld en baie geduld. So, maar as jy die regte mense achter jou het, wat ek nou gekry, dankie die vader, die Heer het van iemand gestuur, wat ons kan help, dan sal jy op die pad sit wat jy moet wees. Maar as dit jou droom is, om 'n skills development center oop te maak, dis nie onmoontlik nie, ons het dit met die bare minimum reg gekry, en jy kan ook. Maar ek gaan vir jou sê, dis harde werk, gaan nie vir jou jok nie. So hierso is my, ek is nou vanoggend besig met my moderator kursus, en hier is my assessor kursus gewees, ek het hom klaar gemaakt, hier is my portfolio of evidence, en ja, hy lyk so bietjie rof, maar hy is gedoen, hy is klaar, ok, so hy gaan vandag ingegee word, en nou is ek besig met my portfolio of evidence van my moderator, en ja, so onthou jou unit standard is wat jy intik by die SAQA website om te kyk, of jou geregistreerde mensie geregistreerd is. Alright, so, julle moet 'n lekker dag hê, bid vir my, want ek skryf eksamen vandag, en my eksamen basis behels, of wat het beteken is, as ek hierdie deurkom, dan gaan ons NQF level certificate kan issue vir
grafiese ontwerp en vir skoonheid. So, ek is bitterlik opgewonde. Dan die lekker ding van assessor en moderator kursus is, jy kan basies, nadat jy dit gedoen het, kan jy apply by die CETA, jy kan by services CETA gaan apply, of by die tourism and industry kan jy gaan apply, afhangende van wat jy, wat sy skills jy het. En, dit is baie interessant, want as jy nie heeltemal gekwalificeerd is, sê maar, vir, kom ons vat 'n skoonheidsterapeut nie, nee, maar jy het al die ondervinding gedoen oor al die jare, en jy het al die kort certificaatjies miskien gedoen, of jy het die skills wat jy daarmee gepaard gaan, en jy het bewys daarvan, en jy het mense vir jou kan verwysing gee, dan kan, dan sê daar een systeem wat sy naam is RPL, wat beteken hulle, jy kan dan jou goedjies al jou bewysstukke instuur, en nou, dan, ja, jy kan instuur vir hulle, en dan basis wat hulle gaan doen, is hulle gaan kyk of is jy volgens die unit standard gekwalify, al het jy nie die toetse en die examens gedoen nie, en dan kan hulle jou RPL, wat beteken hulle gaan vir jou die akkreditasie gee, hulle maak jou dan een skoonheidsterapeut of wat ook al het is. Maar, bygesê, jy moet baie jare achter jou belt hê. Hier is nie sommer net vir iemand wat kort kursus gedoen het, 2 maande skoonheid gewerk het en nou wil hulle die systeem skiep nie, dit werk nie so nie. Want hulle gaan jou opmeet teen die unit standard wat hulle het. En is nogal taf. So, ek is seker dat hierdie klein video ek jy daar ook vir jou gaan help uit vandag. So as jy een skills development center oopmaak, asseblief doen dit. Doen die regte ding. Moe nie ondergronds werk nie, want jy gaan in die moeilikheid beland. Kry die regte mense achter jou. Doen die regte ding. En ek sal vir julle, as jy wil by my WOTO training kom leer, sy is amazing. Ek weet sy travel ook. So, julle kan haar net skakel. En dan kan julle baar deur te baar begin. En sy is absoluut fenomenaal, want sy het vir my precies gewys waar om my manuals te kry vir my salon, waar om te apply by die QCTO, en saam met haar het Nelly my ook gewys van CETA, so, as jy daai mense achter jou rug het, dan sy kop reg, dan gaan jy net voor en toe gaan in die lewe. En dis lekker om iemand anders lewe te kan verander, maar alles begin by jou, en onthou, een mens kan die wêreld verander. Kyk wat het Jesus gemaak. En hy het ons die krag gegee om jouself te doen, maar jy moet die wilskrag hê om voluit in die bediening te staan, dan is hier die absolute fenomenale ding om te doen. Dus ek wil ook net by sê, dat as jy dit net doen vir geld, dan doen jy dit vir die verkeerde rede is. Moet dit nie net doen vir geld nie, doen dit vir Jesus, doen dit so dat jy jou meer die mens kan bedien met kennis, en hulle kan help. Want op die einde van die dag, as jy doodgaan, dan is jou legacy nie jy nie, jou legacy moet Jesus wees, want daardoor gaan jy 1 miljoen ander mense kan help. So, kan jy regtig vandag sê, dat jy op die regte pad is, of word jy daarop geskam? Maak seker, dat jy by die regte plek leer, en maak seker, dat jy geregistreerd is by die regte plekke, en geniet die journey, dit is een baie harde werk, ek gaan nie jokie, ek het my assessor kursus, ek in trane uitgebars op paar keer, want, die Engels, maar ek het reg gekom, ek het nog steeds reg gekom. Ek is baie lief vir julle, julle het 'n lekker dag hê, en sterkte vir almal wat skills development centers oopmaak, dis regtig die moeite werd.